Numeri, hoofdstuk 2. En die Heere het met Moses en Aaron gesprek en gesê, die kinders van Israël moet laar opslaan elkeen bij sy vaandel bij die veldtekens van hulle families. Op een afstand rondom die tent van samenkomst moet hulle laar opslaan. En die wat aan die ooste kant teen son op laar opslaan moet wees, die vaandel van die laar van Juda volgens hulle leerafdelings. En Nachson, die seun van Aminadab, moet overste oor die seuns van Juda wees. En sy leer met hulle geteldes was 74.600. En die wat langsom laar opslaan moet wees die stam van Issaskar. En Netaneel, die seun van Suar, moet overste oor die seuns van Issaskar wees. En sy leer met hulle geteldes was 54.400. Verder die stam van Sebulon. En Eliab, die seun van Jelon, moet overste oor die seuns van Sebulon wees. En sy leer met sy geteldes was 57.400. Al die geteldes in die laar van Juda was 186.400 volgens hulle leerafdelings. Hulle moet eerste opbreek. Die vaandel van die laar van Ruben volgens hulle leerafdelings moet aan die suidekant wees. En Elieser, die seun van Sedeur, moet overste oor die seuns van Ruben wees. En sy leer met sy geteldes was 46.500. En die wat langsom laar opslaan, moet wees die stam van Simeon. En Selumiel, die seun van Surisadai, moet overste oor die seuns van Simeon wees. En sy leer met hulle geteldes was 59.300. Verder die stam van Gad. En Eljasaf, die seun van Reuel, moet overste oor die seuns van Gad wees. En sy leer met hulle geteldes was 45.650. Al die geteldes in die laar van Ruben was 151.450 volgens hulle leerafdelings. En hulle moet tweede opbreek. Daarna moet die tent van samenkomst opbreek. Die laar van die Leviete tussen die andere laars in. Soos hulle laar opslaan, so moet hulle opbreek. Elkeen op sy plek volgens hulle vaandels. Die vaandel van die laar van Efraim volgens hulle leerafdelings moet aan die weste kant wees. En Elisama, die seun van Amihud, moet overste oor die seuns van Efraim wees. En sy leer met hulle geteldes was 40.500. En langsom die stam van Manasse. En Gamliel, die seun van Pedasur, moet overste oor die seuns van Manasse wees. En sy leer met hulle geteldes was 32.200. Verder die stam van Benjamin. En Abidan, die seun van Gideoni, moet overste oor die seuns van Benjamin wees. En sy leer met hulle geteldes was 35.400. Al die geteldes in die laar van Efraim was 108.100 volgens hulle leerafdelings. En hulle moet derde opbreek. Die vaandel van die laar van Dan moet aan die noorde kant wees volgens hulle leerafdelings. En Ahiezer, die seun van Amisadai, moet overste oor die seuns van Dan wees. En sy leer met hulle geteldes was 62.700. En die wat langsom laar opslaan, moet wees die stam van Aser. En Pagiel, die seun van Ochran, moet overste oor die seuns van Aser wees. En sy leer met hulle geteldes was 41.500. Verder die stam van Naftali en Ahira, die seun van Enan, moet overste oor die seuns van Naftali wees. En sy leer met hulle geteldes was 53.400. Al die geteldes in die laar van Dan was 157.600. Hulle moet laaste opbreek volgens hulle vaandels. Dit is die geteldes van die kinders van Israël volgens hulle families. Al die geteldes van die laars volgens hulle leerafdelings was 603.550. Maar die Leviete is onder die kinders van Israël nie getel nie, soos die Heere Moses beveel het. En die kinders van Israël het gedoen net soos die Heere Moses beveel het. So het hulle laar opgeslaan volgens hulle vaandels en so het hulle opgebreek, elkeen volgens sy geslagte,
by sy families.